Daar aan die oorkant. Paar dummy runners. Voor die bal daar uitgaan. Hy word onderskep. Die bal net weg. Onderskep deur 'n man, dis juis Bruintjies. Strafskop al vir Bert. Jy kan ook nie terugpraat hier met die skeidsregter nie. En hy vat jou terug partykeer na oortreding van 3 minute terug. En dan sê jy regtig, maar goed op. Oh. Goed op gevolg daarso. Ja. Briljante duikslag uitgevoer daar. Dan gaan hulle stilkant toe oor die kantlyn. Sy spring, ek vind nie, maar hy vind tog 'n springer hierso, maar die springer gooi die bal weg. Opgepik deur Berg se speler. En dan gooi hy hom net wild weg. Ons gaan insit hierso. Andre Barnard, Akon. Bal kom uit vir Maria. Prins. Agter die rug verby. Ja, goeie pas aan na Kammies toe. Kammies vir die bal uitgegooi daar na Van Dijk toe, Eldridge Van Dijk. Maak die bal mooi beskikbaar, Maria wag vir die bal. Gaan na een van sy slotte toe. Lyk soos Nathan Malley wat die bal gevat het. Ja, Nathan Malley ook 'n baie goeie baldraer. Nie agter die laaste man se voete nie. Maar vorentoe gebeur daar deur Devin Marman. Maria wag vir die bal. Weer eens dispatch agter Dave van Lerwe, 'n bietjie omkant is daar. Maar as Dave van Lerwe die bal kan ingooi. Ek hoor iemand sê vir my 36 op Kirkwood. Oef. Gaan nie lekker daar nie. Oh man, het deur die middel gesny. Maar daai bal was vorentoe aangegaan. Een van die slotte en aangeslaan. Van die been af sê die meneer skeidsregter. Ja, meneer Mbeu sê nee, Bergsig het hom, lyk dit vir my. Ja, Van Dijk daar by die bal van die been af. Maria. Prins. Oef. Hier kom 'n ding. Binne toe buite toe. Uitstekend. Nou moet hulle net op die balle hardloop. Nee. Waar is Solwandle vir ons? Hy moet help daar by die loskram. Ja, ek dink verkeerde opsie uitgevoer daar deur die nommer 12. Daai vorentoe skop moes eerder uitgegee gewees het. En Def maak hulle lyne baie mooi skoon. Nog nie uit nie. Bal wat uit is, Maria wat terugval. Hy is man alleen. Ja, Maria het baie goed gedoen het daar. Nou begin hy in die hardloop raak. Ja, uitstekende binne toe step. Mooi gedrap as deur Bruintjies. Oh, dan 'n baie goeie verdediging is. Wow, het verlede week dieselfde ding gedoen. Baie kompeterend wanneer dit kom by die oppositie se bal. Prins. En hy hardloop. Wow, die man van Nower. Die nommer 11 van Dave van Lerwe onderskep 'n bal. En gaan druk 'n 3. En net meneer Mbeu sê nee. Armand kry bal uit. Prins. Wye aangooi daar na die. Nou moet hulle die bal uit deur die ander sit. Hier moet 'n 3 kom. En 'n strafskop vir die span van Bergsig. Armand. Die bal moet uitkom. In die middel van die veld. Hulle moet Bergsig soek vinnige bal hierso. Nou moet weer 'n nuwe strafskop. Twee strafskoppe in 'n ry. Prins. Gee hom uit aan die buitekant toe Sigley. En hy druk hom. Dit is 'n 3. Die kaptein. Die kaptein. Prins, deur 'n gaping. Mooi afgetrap daarso deur Prins. Soek na ondersteuning. Ja, nou kom ons, hulle wil die bal in die gang hou en dit is waaroor hulle gaan. Barnard vir my nog 'n bietjie stil in hierdie wedstryd. Ja, ek moet sê daar clean hy pragtig uit daar. Doen maar die donkie werk vir vandag. Weer 'n keer deur kom terug en deur 'n gaping, hou die bal vas. Ja, nommer 20 daar so Johan Hofman. Weer af verby man, kom nie verby nie. Skop hom. Lekker diep skop. Gesels en dan vat ons dit van daar af. Bergsig wat die bal insit, diep binne hulle kwartgebied. Wat gaan hulle maak? Prins. Skop hom. Nou kan hom direk uitskop. Maar die bal nie uit nie. Bons aangeslaan daar so en opgepik daardeur. Nommer 21 nou sukkel ondersteunende spel. Baie goeie werk gedoen deur Jade Goliath. Man en hy tel die bal op en hardloop uit. Gee die bal binne toe. Nee, die verdediging is uitstaande. Waar is die support nou? Meneer Mbeu het hom. Bly sit vir die wedstryd nie. Eerste keer wat dit met my gebeur, ek moet sê. Het sal my leer om nie my stoel te skuif nie. Oh, ongelukkig aangeslaan daar so deur die man van Bergsig. Halftyd, maar dan staan ek nie op nie. Ja, moet hom glad nie terugskuif nie. Nie eers ek hou maar die gewig voor op die stoel. Baie goeie lyn staan deur Bergsig. Ja, daai dubbele week. Gaan hy het maak? Druk in die hoek. Dit is die 8ste man, Jean-Ray Versaghi.